Numeri, hoofstuk 17. Toe het die Here vir Moses gesê: "Jy moet met die Israeliete praat. Jy moet 12 kieries by hulle stamme kry. Neem 'n kierie by elke stamhoof, 12 in totaal. Op elke kierie moet jy die naam van die stamhoof neerskryf. Skryf dan Aaron se naam op die kierie van Levi. Vir elke stamhoof moet daar slegs een kierie wees. Dan moet jy die kieries neersit voor die getuienis in die tabernakel, daar waar ek gereeld met julle ontmoet. Die staf van die man wat ek uitverkies het sal bot. Dan sal ek ontslaa raak van al die gekla van die Israeliete oor julle by my." Toe het Moses met die Israeliete gepraat. Die stamhoofde het elkeen sy kierie vir Moses gegee. 12 kieries vir die 12 stamme. Aaron se kierie was ook onder die kieries. En Moses het die 12 kieries in die teenwoordigheid van die Here neergesit in die tabernakel waar die getuienis is. Toe Moses die volgende dag in die tabernakel kom waar die getuienis is, het die kierie van Aaron vir die huis van Levi gebot. Daar het bloeisels uitgespruit. Dit het blomme gedra en daar was selfs ryp amandels aan. Toe het Moses al die kieries uitgebring na die Israeliete toe. Hulle het gesien wat gebeur het en elkeen sy kierie gevat. Toe het die Here vir Moses gesê: "Jy moet die kierie van Aaron weer voor die getuienis gaan neersit. Dit moet bewaar word as 'n teken vir die rebelle. Maak my so vry van al hulle klagtes, anders kan hulle sterf." En Moses het presies gedoen wat die Here hom beveel het. Toe het die Israeliete vir Moses gesê: "Kyk, dit is klaar met ons. Dis net so goed ons is dood. As enige een van ons dit waag om naby die tabernakel te kom, sal hy sterf. Is dit dan ons lot om so dood te gaan?